Dit gaan enige regdenkende mense verstand te bowe dat verantwoordelike leiers of die wat veronderstel is om verantwoordelik te wees, sulke uitlatings kan maak, sulke aanhitsings kan doen, wat eintlik van hom 'n onverantwoordelike leier maak. En ons sien dwars deur ons politieke spektrum hoe daar onverantwoordelike uitsprake gemaak word en dat dit uiteindelik gaan lei tot geweld, tot konflik. Ons sien hoe daar al hoe meer en meer deur middel van BEE ingemeng word, op die regte van ons mense inbreuk gemaak word, en ergens gaan dit lei tot konfrontasie.